Morgen. Weer so lekker om saam met jou te kan kuier. Een van die prachtige dinge hier op Serendipity is juist dit wat jy hier achter my sien. Mosaïek. Oral op hierdie perseel en eiendom is daar mosaïek. Trappe gemaakt van mosaïek en allerlei ander mosaïek dinge. Wat my so prachtig is, is dat twee kante. Die een kant, allemaal van ons, is stikkende mense. En dan kom God en dan gebruik hy daar gekraakte stikkende dele en ek kom skep uit die stikkend iets heeltemal niet. Een kant van mosaïek, die andere kant van mosaïek is elke stukkie het een specifieke plekje. En saam, ek en jy, met ons gebrokenheid, nou kom God en hy kom skep iets heeltemal niet uit dit wat ons vir hom gee. Ek wil vir jou vanoggend hier so afvat in hierdie paadjie. Dis ons bospad, ons forest walk, en dan wil ek vir jou iets wys. Kom ons stap. Nou hier begin ons forest walk. Dit is so 'n afstap in die bosse wat op die eiendom is, tot by die rivier, onder by die eiendom. So hier gaan jy nou al die pad af, wat jy so met die paadjie afstap in die wonder van Godse skepping, zodat je komt bij die rivier wat onder op ons eiendom loopt. Nou, dit wat ik jou vandaag wil wijs, begin hier zo. Terwijl ik kom zo voor jou wijs, wil ik je net denken, wat sê dit voor jou van jouw mens? Die realiteit is so mooi soos wat het nou hier lyk. Oor 'n klomp jaar vorentoe gaan hierdie denneboom dit nie maak nie. Want die ivy soos wat hy hier so is, trek al die sap, steel al die sap van hierdie denneboom. Jy weet die eerste keer toe ek dit sien, toe het hierdie ding onmiddellik by my opgekom. Dit is so spreken van lewe, van menswees. Almal van ons lewe, maar allemaal van ons het ook ivies in ons leven. Soos wat ons net al gesê het, allemaal van ons is stikkende mense. Daarmee saam dra allemaal van ons ook een ou klomp bagasie saam, een klomp onnodige goed in die leven. Ons is juist mos nou bezig met hierdie ding van Jesus wat sê, kyk na die lelies van die veld, kyk na die natuur, kyk na alles wat hy geskep het en leer daaruit. En dis een van die goed wat ek en jy moet leer, bekommernis, kom groei ook soos hierdie ivy op teen ons menswees, en dit verstrengel diep binnen in ons menswees. Paulus praat ook daarvan, hy sê, laat ons die sonde wat ons so makkelijk verstrik, afgooi, ontsla raak van al die ou dinge in ons lewe, wat ons vreugde, ons vrede, en alles wat ons deel is in Christus, kom steel. Nou al hoe ek en jy hierdie denneboom kan red, is een mens al hierdie ivy moet afsny. En weet jy, dis soos ek jou gesê het, hy groei al reeds tot bo in die denneboom. Daar hou dingetjies in ons leven, wat nie lekker is nie. Daar hou klein goedkies, daar hou moegmakers. As ek en jy hulle nie so gauw as moontlik hanteer nie, dan groei hulle eenvoudig net willer as die wildtuin op en deur ons hele menswees. En op die einde van die dag maak dit ons ook dood. En daarom sê Jesus ook, raak ontslaag. Los alles. Los familie, los vriende. Los die plek waar jy vandaan kom. Los al hierdie goed wat vir mense saak maak. Laat my toe om jou skoon te maak van al hierdie goed wat jou menswees verstrik en verstrengel. Dan sal jy ware vreugde ken. Uitdaging vir jou en my? Kom ons laat God toe om deur sy gees
vir ons die ivies in ons levens uit te wys. En om dan plan te sien daarmee en dit te hanteer voordat dit ons verinneweer. Mag die Heere vir jou seën met die keur van sy hemelse seëninge. En mag alles wat ons deel is in Jesus, soos wat die Gees dit vir ons kom gee, jou deel wees elke dag. Mooi loop en seën vir jou.